Elaine, ek onthou nog die dag soos gister. Jy was so opgewonde die een dag gewees, want jy het vir my gesê jou ma het 'n droom gehad oor jou trouman. En ek weet nie of jy kan onthou nie, dit was nog lank voor die dag voor Hattingh nog op die toneel was. En sy was so spesifiek oor sekere goed. Ek kan nie al die detail onthou nie, maar sy het vir my gesê haar ma het haar vertel van hierdie ou en sy boerklere en hy het so op sy wildsplaas gestap tussen die wild en 'n geweer oor sy skouer gedra. Die res kan ek nie veel onthou nie, maar ek weet net jou oë so gesprankel en jy was net regtig so in awe van wow, die Here ken jou hart so groot, want is presies wat jy nou man. Ek glo vir jou sagte hart, altyd kom te pas met my hele hart. Ek is nie meer passie vir die lewe. In die realiteit van my, jy drome, en as ek kom saam. En dit was nie 2 jaar na dit gewees nie. Toe kry ek 'n foto in 'n Januarie met Elaine met 'n pragtige blink ringklippie in haar hand. En in die agtergrond is 'n man in sy boerklere wat baie excited is en daar staan Hattingh. Ek net aan daai dag. Sy het nie net 'n glimps gehad van jou trouman nie, maar ook van jou verlovingsdag. En is so besonder. So ek dink ons God werk regtig op ongelooflike maniere. Ek kon duidelik sien hoe studente meisies skielik in 'n selfversekerde toon maakte. Toe jy na lewe gekom het. Die net het sy skaarser geword en weer begin oefen en wat sy so blou gekry wat net jy vir haar kon gee en dit het regtig eers gebeur toe jy in haar lewe gekom het.
Hattingh, dankie dat jy deel gemaak het, my deel gemaak het van julle journey. Dankie dat jy so mooi na my vriendin kyk en dankie dat ek weet dat jy altyd julle huwelik voor God se voete sal neerlê en 'n pad saam met hom sal stap. Ek kan eerlik sê die man swa jy baie jammer gekry wat in oom Tene se voetspore moet gaan stap want hy het 'n groot rol in Lyn se lewe en hy is so 'n voorbeeld van hoe 'n hoof van 'n huis moet wees. Maar ek het regtig nooit gedink dat daar 'n man gaan kom wat hom gaan match nie. Hy is perfek. It's a creating pages and pages of stories of greatest. Ek was hom hier besig met mekaar maar en my beste gee om alle kaders recht. Ek was al met jou gaan jag in Wakkerbus in die hartjie van die winter so lang as ek jou kan doen dat ek my koue hande tyd kan word by jou. Kijk, jylle man, ek heb maar spuit as jylle wil. Jylle gaan nie so'n mooie vrou of so'n ordentlike vrou soos die Elaine kry nie. Ek hoop jy is reg vir baie kinders, want Elaine glo nog altyd sy is gemaak om 'n broodkas te wees. So sy sê, sy wil baie kinders hê. Hattingh, Elaine, op jylle twee, kinders by die syne.